Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van 'n splinternuwe reeks Lig in die Winter, spesifiek geskryf vir Julie maand. Vandag is dag 1 en die tema gaan oor hartswinter. Psalm 13 vers 2 en 3, en ek lees vir jou uit die 2020 vertaling, sê: Hoe lank nog, Here? Gaan U vir my altyd vergeet? Hoe lank nog gaan U U gesig vir my verberg? Hoe lank nog moet ek kwellinge in my binneste dra? Elke dag kommer in my hart. Daar is seisoene in die lewe wat soos winter voel. Dis nie noodwendig omdat ons dramaties verkeerd geleef het nie, maar omdat God skielik ver weg lyk. Gebede voel swaar, die Bybel maak minder indruk. Die vreugde wat eens natuurlik gekom het, voel gedemp. Wat opvallend is van Psalm 13, is dat God nie sy ervaring wegsteek nie. Opvallend is van Psalm 13, is dat Dawid nie sy ervaring wegsteek nie. Hy vra 4 keer, hoe lank nog? Geloof beteken nie dat ons altyd seker moet wees nie. Soms beteken geloof juis dat ons eerlik genoeg is om ons vrae na God toe te neem. Die winter van die siel is nie 'n teken dat God jou verlaat het nie. Dis dikwels bloot deel van die reis van geloof. Selfs die grootste gelowiges het tye geken waarin God stil geword het. Die wonder van Psalm 13 is dat Dawid sy vrae nie van God af wegneem nie, maar na God toe bring. Hy draai nie sy rug op God nie. Hy praat juis met God oor sy worsteling, en dis dalk wat ons ook moet leer. Wat doen jy gewoonlik wanneer God stil voel? Trek jy nader of trek jy weg? Ek bid graag vir jou. Here, wanneer U ver voel, help my om nie op te hou praat nie. Gee my die moed om my vrae na U toe te bring. Amen.